Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. In Matteus 17 vers 20 sê Jesus: "Voorwaar, ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hiervandaan daarna toe, en hy sal weggaan. En niks sal vir julle onmoontlik wees nie." Ek weet nie of jy weet nie, maar 'n mosterdsaadjie is bitterklein. Geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie is eintlik nie veel nie. Verder leer hierdie vers dat as jy geloof het so groot soos 'n mosterdsaadjie, sal jy vir die berg kan sê, skuif jouself, en hy sal skuif. Mosterdsaad geloof verskuif berge. Vir baie van ons is dit net omgeruil, is dit nie? Baie van ons glo dat as jy geloof het wat so groot soos 'n berg is, kan jy 'n mosterdsaadjie skuif. So asof dit verskriklike groot geloof vat om iets kleins te kan bereik. Almal van ons het egter 'n sekere mate van geloof. Maar baie keer wil ons eers hê al ons vrae moet beantwoord wees voor ons die geloof sal hê om 'n sekere iets aan te pak. Of ons wil eers wag tot alle vorme van twyfel opgeklaar is voordat ons 'n stap in geloof vat. Maar dis nie hoe dit werk nie. As alle omstandighede eers perfek moet wees voor jy geloof sal hê, sal dit nie geloof genoem word nie. Geloof is juis om te glo al het jy nie al die antwoorde of 'n uitweg nie. Jy sien, God wil hê jy moet begin met die bietjie wat jy het. Wanneer ons kyk na die voorbeeld van die mosterdsaadjie, sien 'n mens dat mens nog steeds dinge vir God kan doen, selfs al is jou geloof soms min. So begin met die bietjie geloof wat jy het. 'n Klein bietjie geloof in 'n groot God lewer groot resultate. Here, vandag kom ek na U toe met die bietjie geloof wat ek het. Help my om vas te hou aan my geloof al het ek nie al die antwoorde vir my situasie nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.